Finansiële wiskunde. Okay, so voor ons begin met die graad 12 finansiële wiskunde, het ek net weer al ons graad 11 formules hier neergeskryf, wat te doen het met waardevermindering en geld wat groei. So, as jy 'n bietjie vergeet het, gaan kyk weer die graad 11 finansiële wiskunde video, om net weer bekend te raak met hoe en wanneer ons hierdie formules gebruik. Goed, so kom ons begin nou met die graad 12 finansiële wiskunde. Okay, so die twee nuwe formules wat ons nou moet leer vir graad 12 finansiële wiskunde is die blou formule, die future value formule en die rooi formule, die present value formule. En die verskil tussen graad 12 en graad 11 finansiële wiskunde is in graad 11 finansiële wiskunde het ons heeltyd verskillende bedrae gehad wat ons belê en wat dan groei vir verskillende tydperke en met verskillende rentekoerse. Maar nou in graad 12 gaan dit oor paemente wat betaal word. So dit is elke maand of elke kwartaal op 'n gereelde basis is dit dieselfde paement. So sodra dit nie net verskillende geld is wat inbetaal word op 'n tydlyn en wat net groei nie. Wanneer daar paemente dieselfde bedrag heeltyd betaal word, 'n konstante bedrag wat dieselfde is wat die heeltyd betaal word, dan is dit graad 12 finansiële wiskunde en dan gaan hulle of vir ons vra om hierdie bedrag wat dieselfde is, wat elke maand of elke kwartaal of elke halfjaar betaal word, hulle gaan of vir ons vra om die toekomstige waarde van al daardie bedrae uit te werk by 'n sekere tyd en dit noem ons dan die future value. So dit wil sê dat ons vat nou al daai paemente wat dieselfde is vorentoe na die einde van ons tydlyn toe. Hulle kan of dit vir ons vra of hulle kan vra om al daardie selfde paemente wat elke maand of elke kwartaal betaal word na die begin van ons tydlyn toe te vat en dis die present value. So hoe moet ons weet wanneer ons die future value of die present value formule moet gebruik? So future value gaan oor wanneer ons die bedrag vorentoe moet vat en dit is wanneer daar woorde in die som is soos ons belê geld of ons spaar geld of ons stel 'n delgingsfonds op. Dit is alles toekomstige totale, toekomstige bedrae. So dan gaan ons die future value formule vat. Maar wanneer ons geld het soos lenings gebeur gewoonlik aan die begin van die tydlyn en ons betaal dan die lening af. So lenings is altyd in die begin van die tydlyn. So wanneer ons lenings afbetaal, dan gaan ons die present value formule moet gebruik. 'n ander woord vir lenings, waarby ons nog gaan kom, is uitstaande balans. So wanneer ons lees van lenings of uitstaande balans, met ander woorde die groot som totaal van al ons paemente gebeur in die begin van die tydlyn, dan gaan ons die present value gebruik. Maar as die groot som totaal van al hierdie paemente, al hierdie ekse, aan die einde van die tydlyn gebeur, dan gaan ons die future value formule gebruik. Okay, so gaan dit net weer sê, die present value formule is wanneer die totale bedrag geld van al die paemente aan die begin van die tydlyn gebeur. En dit is wanneer ons met lenings werk, of uitstaande balans. Die future value formule gebeur wanneer die totaal van al ons paemente aan die einde van die tydlyn gebeur. En dit is gewoonlik wanneer hulle praat van beleggings of spaar. Okay, so in hierdie formules, wat ook op die formuleblad gegee is, weet ons nou al dat die F is die future value en die P is die present value, die toekomstige waarde of die huidige waarde. Die X, soos wat julle kan sien op die tydlyntjie wat ek geteken het, is ons paemente. Met ander woorde, dit is daardie bedrag wat ons elke maand of elke kwartaal, dis dieselfde bedrag, dit bly 'n X. Dan ons I is ons rentekoers en dit kan natuurlik maandeliks, kwartaalliks, halfjaarliks wees. Ons moet onthou dat as die paement maandeliks is, dan moet hulle vir ons die rentekoers ook 'n maandelikse rentekoers gee. So die paement en die rentekoers sal altyd ooreenstem. En dan, die laaste simbooltjie in die formule is hierdie N.
En die N in die formule is die aantal paaiemente wat betaal gaan word. En om daardie N uit te werk, gaan ons altyd sê die X waar die paaiement eindig, minus die tyd of die X waar die paaiement begin, plus 1. So byvoorbeeld in hierdie tydlyn wat ek hierbo geteken het, waar eindig ons paaiemente, waar is die X waar ons eindig? Dit eindig by 60. Waar begin ons met die paaiemente? Waar is die eerste X? Dis by 1. So waar die paaiemente eindig, minus waar die paaiemente begin, en dan plus ons 1 by ons antwoord. So in hierdie geval, in hierdie som, sal die N 60 wees. So die N is nie noodwendig die einde van die tydlyn nie. Die N is waar die paaiemente eindig, minus waar die paaiemente begin, plus 1. Want die paaiemente kan eintlik op enige plek begin, en dit kan op enige plek eindig. Dit kan 'n paaiement voor die tydlyn ook eindig, of dalk 2 paaimente voor die einde van die tydlyn eindig. Ok, maar ons gaan somme doen om dit in te oefen. Ok, dan voor ons voorbeelde doen, wil ek net hierso wys, daar's 2 goue reëls vir wanneer ons die future value en die present value gebruik. Wanneer ons die future value gebruik, sal die antwoord wat die sakrekenaar vir ons gee, daai antwoord sal vir ons 'n antwoord uitskop op die dag wanneer ons laaste paaiement betaal. So indien ons met die future value werk en ons paaimente eindig nie op die einde van ons tydlyn nie. Ons paaimente eindig nou daar by 58 byvoorbeeld. Dan gaan ons na die tyd die future value moet vat en klaarmaak tot op die einde van die tydlyn. So ons future value gaan moet groei met 'n graad L formuletjie, as ek so kan sê, vir nog 2 paaimente. So as ons nou na hierdie tydlyn kyk en ons wil nou uitwerk hoeveel geld het hierdie persoon gespaar as hy begin met sy, kom ons sê sy maandelikse paaimente het begin by 1 maand en hy het dit gedoen vir 5 jaar, so sy tydlyn gaan eindig by 60. As hy elke maand dieselfde bedrag spaar, elke maand vir 5 jaar, gaan sy tydlyn eindig by 60. Maar kom ons sê, hy maak sy laaste betaling, sy laaste paaiement wat hy spaar, maak hy op die 58ste tyd. Dan gaan ons N in ons formule wees, waar eindig ek met die paaimente? Ek eindig by 58, minus waar begin ek? Ek begin by 1, so waar my paaimente eindig, minus waar my paaimente begin, plus 1. So my N in my formule gaan wees 58. En dit is dan hoe ek die future value uitwerk. Want daai antwoord wat ek gaan kry, gaan hierso lê. Want die antwoord van die future value lê op die dag van die laaste paaiement. En ek moet my future value altyd klaarmaak, ek moet dit vat tot die einde van die tydlyn. Nou daar's nog 2 paaimente oor hier by die einde van die tydlyn, want daar is niks paaimente wat fisies daar betaal word nie. Daar's net 2 tydperke nog oor, en dis hoekom ek dan die future value gaan vorentoe vat, dat hy net groei, sonder paaimente, vir 2 maande. Ok, die goue reël by die present value is dat daar mag net een gap, een gaping wees tussen my lening en wanneer ek begin met my eerste paaiement. So normaalweg gaan ons 'n lening altyd hier by 0 lê by ons tydlyn en dan moet ons eintlik by die eerste maand begin om daai lening af te betaal. En dan kan ons net ons normale formule gebruik. Maar as ons nou later nie by 1 begin om hierdie lening af te betaal nie. As ons sê nou maar ons begin nou eers hier by na 4 maande begin ons eers afbetaal in hierdie lening. Ok, ons maak nog steeds klaar aan die einde van ons tydlyn, maar ons begin ons lening by 4 maande en nie by 1 nie. Want dit was eintlik veronderstel om by 1 te begin, want dan mag net 1 gap wees tussen my lening en my eerste paaiement, en my lening lê altyd by 0. So as ons nou dalk by 4 begin, dan moet ek my lening eers vorentoe vat om vorentoe te groei, totdat daar 1 gap is waar my lening is en wanneer ek begin om my eerste paaiement af te betaal.
So in hierdie som gaan my lening daar lê en kom ons sê ek betaal hierdie lening af deur maandelikse paemente van X rand vir 5 jaar. So my tydlyn gaan eindig by 60. Maar ek begin eers daai lening af te betaal na 4 maande. Nou gaan my N in my formule wees waar my paemente eindig, 60, minus waar my paemente begin, 4, plus 1. So my N in my formule gaan wees 57. Maar hierdie lening lê altyd by 0. Nou begin ek by 4. So daar is nou 4 gaps tussen my lening en my eerste paement. En dit mag nie so wees nie. So ek moet eers my lening laat groei tot by 3. Sodat daar 1 gap is tussen my lening en my eerste paement. So nou gaan ek my lening eers laat groei vir 3 maande se groei. En dit gaan my nuwe lening wees. En dan gaan ek aangaan met my formule. Ok, so die 2 goue reëls is, my future value, as ek voor die einde van my tydlyn eindig met my paemente, dan moet ek my future value nog vorentoe vat, sodat my future value my tydlyn kan klaarmaak. My lening, moet ek net seker maak, ek gaan hom dalk vorentoe moet vat, as ek later begin betaal. Want daar moet 1 gap wees, tussen my lening en my eerste paement. Ok, nou in dit in ag geneem, kom ons doen nou 'n paar voorbeelde. Goed, ons eerste tipe wat ons gaan doen is die toekomstige waarde. So kom ons lees hierso. Bia betaal elke maand 'n bedrag van daardie bedrag in 'n beleggingsfonds, so dit sê al klaar vir ons gaan nou werk met 'n future value formule want dit is belegging. Teen 'n rentekoers van 18% per jaar maandeliks saamgestel vir 'n tydperk van 30 jaar. Bereken die waarde van die belegging, so hulle wil die future value hê. Indien, nommer A, die paemente aan die einde van elke maand gemaak word. Ok, so dis 'n baie goeie idee om vir elkeen van hierdie somme 'n klein tydlyn te teken. Ons tydlyn begin altyd by 0. Ons tydlyn eindig by die totale jaar maal met die aantal paemente per jaar. So as ons maandeliks paemente gaan betaal en is vir 30 jaar, gaan ons sê 30 maal 12. So ons tydlyn gaan eindig by 330. Ok, nou moet ons mooi gaan inteken, dis ons tydlyn, maar waar begin en eindig die paemente, want dis 'n ander ding. So kom ons kyk, die paemente word aan die einde van elke maand gemaak. Dit beteken dat die eerste paement gaan op 1 wees, maar dis die einde van die eerste maand. En my laaste paement gaan dan aan die einde van my tydlyn gemaak word. Ons kan dit aanneem. So my N gaan wees einde van paemente, wat 360 is, minus begin van paemente, wat 1 is, en dan plus ek 1 by. So my N gaan wees 360. Goed, nou gaan ons die future value gebruik, en nou gaan ons die som doen. So die future value kan ons van die formuleblad gaan afskryf, dis X, ons paement, dan het ons 'n hakkie 1 plus I, tot die mag N minus 1, en dan is dit alles op I. Ok, kom ons kyk, wat kan ons invul, wat wil ons uitwerk? Die future value kan ons nie invul, ons wil dit graag uitwerk. Die X is die paement, so ons gaan ons paement invul. Dan ons rentekoers is 18% maandeliks saamgestel, so ek gaan klaar daai 18 deel met 100, en maandeliks, ek gaan dit deel met 12. Die N het ons nou hier uitgewerk, dit is 360, en dan minus 1. So ons hoef nooit weer daai N wat ons invul in die formule, enigstens met daai getalletjie te maal, soos in graad 11 nie, want dit is nou klaar inbereken deur die formule wat ek hier gewys het. En dan deel ons weer deur ons rente wat ons klaar het. En dan kan ons dit net alles in ons sakrekenaar intik en dan gaan ons 'n future value, 'n totale waarde van die belegging hê. Dit gaan wees 788.1167,22. Ok, kom ons kyk na nommer B. Ok, so daar sê hulle vir ons, die eerste betaling word aan die begin van die eerste maand gemaak en die laaste paement in die einde van die 30 jaar tydperk. Ok, kom ons teken ons tydlyn. Ons begin by 0 en ons eindig by 360. Dis ons tydlyn. Maar nou kom ons kyk waar begin ons met die paemente, want dis 'n ander ding. Die eerste betaling word aan die begin van die eerste maand gemaak.
So dit begin daar by 0. En die laaste paaiement aan die einde van die 30 jaar tydperk. Ok, so om die N in die formule uit te werk, is dit waar die paaimente eindig, minus waar die paaimente begin, plus 1. So ons N in hierdie formule gaan 361 wees. Goed, nou gaan ons die future value uitwerk, en ek het hom nou hierso neergeskryf, so ek gaan nou nie weer daai formule neerskryf nie, ek gaan nou alles gaan instel, ons paaimente, dan ons rente, gaan nou dieselfde bly, en ons N gaan verander, nou is dit 361. En dan deel ons met ons rente. En as ons dit in ons sakrekenaar intik, dan kry ons 'n waarde van 7999943,14. Goed, kom ons kyk na C. C sê daar word vooruitbetaalde betalings gemaak. So daai woord vooruitbetaalde betalings beteken die volgende. Dit beteken ons het 'n tydlyn wat natuurlik begin by 0 en eindig by 360, maar vooruitbetaalde betalings beteken dat ons begin by 0 en ons eindig een paaiement voor die einde van ons tydlyn. Dit is wat vooruitbetaalde betalings beteken. Ons begin by 0 en ons eindig 1 maand voor die einde van ons tydlyn. So nou gaan ons N in die som wees, waar eindig die paaimente? 359, waar begin die paaimente? By 0 en dan plus ons 1. So ons N is 360. Ok, en ek gaan net voor die tyd gou ietsie sê. Ons sien dat ons paaimente eindig voor die einde van die tydlyn. So aan die einde gaan ons future value net moet laat groei tot aan die einde van ons tydlyn. So nou gaan ons formule wees. Future value, ek gaan hom gou weer neerskryf, maar dit staan op die formuleblad en ons kry dit. So dit gaan ons formule wees, maar hierdie future value se antwoord gaan vir ons die bedrag gee op daai tyd, op die dag van ons laaste paaiement. So omdat die dag van ons laaste paaiement nie die einde van ons tydlyn is nie, gaan ons dan moet aangaan en ons gaan vir 1 maand verder hierdie future value moet laat groei, sodat ons tydlyn kan klaarmaak. Ok, nou gaan ons alles instel. So die future value is, ons paaiement is mos 558,41. Ons rente is 18% maandeliks. Ons N is 360. Alles op ons rente. En dan maal ons weer met 1 maand se rente. Goed, en nou kan ons dit in die sakrekenaar intik en dan gaan ons 'n future value kry van 79993,84,73. Goed, voorbeeld D. Ek gaan so lank die tydlyn teken, so hier sê hulle, die eerste betaling word, daar is ons tydlyn, kom ons kyk, wanneer word ons paaimente gemaak? Onmiddellik, die eerste betaling is onmiddellik, en die laaste betaling is presies na 30 jaar daar. Maar die geld word eers 40 jaar vanaf die eerste paaiement onttrek. So dit beteken, hulle maak dan die tydlyn bietjie langer, en 40 maal 12 is 480. So dit beteken dat ons future value gaan hierso lê, want dit lê op die dag van die laaste paaiement, en ons gaan die future value moet laat groei vir nog 120 paaimente, tydperke. Ok, so nou gaan ons weer die formule gebruik, so ons future value is, so ek gaan nou weer daai formule gebruik, so ons paaiement is 558,41. Ons rentekoers bly dieselfde. Ons N is, ons N gaan hom hierbo doen, dis waar eindig die paaimente? By 360. Waar begin die paaimente? By 0 en dan plus ek 1. So ons N hierso gaan wees 361.
Okay, so ons gaan sê 361 minus 1 en dan ons rente. Daai future value bedrag lê nou daar op die dag van die laaste paaiement, maar toe sê hulle dat die geld word eers later onttrek, so nou moet daai bedrag nog groei, my rente invul, teen dieselfde rente vir hoe lank? Hoeveel tydperke? 120, want die verskil tussen 360 en 480 is 120. Ok, nou kan ons net daai intik in die sakrekenaar en ons gaan kry 'n future value van 47754 243,55. Goed, ons volgende voorbeeld, voorbeeld 2, gaan oor die lening wat meer as 1 gap het tussen die eerste paaiement. Ok, so kom ons begin. Bella neem 'n 20 jaar lening uit van daardie bedrag en 'n rentekoers van 18% per jaar kwartaalliks saamgestel. Ok, omdat my rente kwartaalliks saamgestel is, nou neem ons aan, ons weet nou dat ons paaimente gaan elke kwartaal moet gebeur. So die paaimente en die lening moet ooreenstem. Ok, nou sê hulle, die eerste betaling word 3 maande na die toekenning van die lening gemaak. Ok, onthou 3 maande is 1 kwartaal en ons het kwartaallikse paaimente, so 3 maande is 1 kwartaal. So dit beteken dat as ek nou my tydlyn teken en ek weet ek's nou besig met 'n lening, dis 'n 20 jaar lening en dit word kwartaallikse paaimente gemaak, so my tydlyn gaan eindig op 80, 20 maal 4. So die eerste betaling word na 1 kwartaal, 3 maande is 1 kwartaal, so die eerste betaling word na 1 kwartaal gemaak. Ok, dan kan ons aanneem, sy maak aan die einde van die tydlyn klaar. Ok, en ons moet nou die kwartaallikse paaiement bereken. Ons N gaan wees einde van die paaiement minus waar die paaiement begin plus 1, so ons N gaan wees 60. Goed, kom ons skryf ons present value af. En dan gaan ons nou kyk of daar wel 1 gap is tussen ons lening en ons eerste paaiement. En dit is so in hierdie som, want ons lening lê altyd by 0. Ok, so die formule vir die lening is X, hy lyk so bietjie anders as die future value se formule, uit 'n minus en na bo ook. So kyk uit vir dit, op I. Ok, so daar's niks nodig om hier in die begin te doen met my lening nie, want daar is 1 gap tussen my lening en my eerste paaiement, so dit is fine. Nou gaan ons als invul, hierdie keer het ons die lening, so die lening is 100.000, en die paaiement is dit wat ons moet bereken. Die rentekoers is 18% kwartaalliks saamgestel, my N het ek klaar bereken, dit gaan wees minus 80, en dan alles op my rentekoers. Ok, nou moet ek net daai X alleen kry, en om die X alleen te kry, gaan ek die 100.000, eerstens maal met my rentekoers daaronder, en dan gaan ek dit deel met alles wat daar langs die X staan, so daai hele hakkie. Rentekoers tot die mag minus 80, en as ek dit gaan intik, dan gaan ek my X kry. So my X, my paaiement, sal wees, as ons dit gaan intik, 4637,07. Ok, kom ons kyk na nommer B. Ons teken ons tydlyn, begin by 0, en dit eindig by 20 jaar maal 4, weer by 80. Kom ons kyk nou, waar begin die paaimente. Die eerste betaling word gemaak 9 maande na die toekenning van die lening. Ok, so onthou dis kwartaallikse paaimente, so 9 maande is 3 kwartale. So kyk maar net uit vir sulke klein goedjies ook. So dit beteken dat ons eerste paaiement begin by tyd 3. 9 maande, maar daar's 3 maande in 1 kwartaal.
So dis nie by die eerste kwartaal nie, nie by die tweede kwartaal nie, maar by die derde kwartaal. En dit eindig aan die einde van die tydlyn. Ons kan altyd aanneem dat dit eindig aan die einde van die tydlyn as hulle niks sê nie. So ons N in die formule gaan wees einde van paaiement minus begin van paaiement plus 1. So ons N in hierdie formule gaan wees 78. Ok, maar nou is dan, ons lening is hier, en daar is nie een gap tussen ons lening en ons eerste paaiement nie, daar is eintlik 3 gaps. So ons moet nou die lening vorentoe vat, vir 2 kwartale, vir 2 tydperke, sodat ons lening nou hier kan staan, sodat daar net een gap is, tussen waar ons lening is, en ons eerste paaiement. So ons gaan nou daai lening vat, en ons gaan dit moet vorentoe vat, vir 2 tydperke, en dan gaan ons eers met ons formule kan begin. Skryf maar hierdie formule net gou eers uit. Goed, kom ons begin. So nou gaan ons hê, ons lening by tyd 0 is 100.000, maar ons moet daai lening wat by tyd 0 is, nou vorentoe vat vir 2 tydperke, sodat daar een gap tussen waar die lening nou is, en waar ons eerste paaiement begin. So ons X, ons paaiement, is dit wat ons wil oplos. Ons rentekoers, en ons het ons N uitgewerk, dis minus 78. En dan is dit alles op die rentekoers. Ok, so nou met X uit te werk, gaan ons daai 100.000 vat, en ons kan maar eers hierdie hakie uitwerk, maar ek gaan dit maar net als in one shot doen, net om bietjie tyd te spaar. Ok, so ons gaan dit maal met ons rente, en dan gaan ons weer eens alles deel, met daai hele hakie, want ons wil die X alleen kry. Onthou dat ons N altyd 'n minusie het, as ons met die leningformule werk. Ok, en as ons dit gaan intik in ons sakrekenaar, dan kry ons X as 5078,03. Goed, volgende voorbeeld is ons delgingsfonds, en dis baie soos die een wat ons in graad 11 gedoen het, ons het so een ekstra stapie in die einde by. So kom ons lees. Hy het 'n besigheid wat 'n masjien koop van daai bedrag teen 'n waarde van 20% per jaar met die verminderde saldo metode verminder. So hierdie is ons waardeverminderingskoers en die metode word daar gegee, so dit help ons om die regte formule te kan kry. En dan sy wil oor 5 jaar 'n nuwe masjien koop en die inflasie, dis ons formule is 16%. Ok, nou vra hulle stap 1, bereken die inruilwaarde van die masjien na 5 jaar. So wat hulle hier wil hê is wat die masjien gaan werd wees na 5 jaar. So ons gaan die masjien laat verminder met waardevermindering, met die verminderde saldo metode. Dis die formule. So ons gaan dit alles daar invul. En ons koers is 20%. So ek het dit klaar met 100 gedeel, dis 0,2 en dan 5. So die waarde van die masjien na 5 jaar gaan wees 65536. Dis wat die masjien gaan werd wees na 5 jaar. Dan nommer B, bereken die prys van 'n soortgelyke nuwe masjien na 5 jaar. So inflasie. Ons inflasieformule. Ons gaan weer alles hier invul. En onthou as dit nou 'n ander koers, dis 16% vir inflasie. So die nuwe masjien, 'n nuwe masjien gaan vir ons soveel kos en ek gaan nie afrond nie. Ok, en nou kom nommer D. 'n delgingsfonds. 'n delgingsfonds beteken future value. So 'n delgingsfonds word opgestel om te spaar vir 'n nuwe masjien waar die besigheid gelyke maandelikse paaiemente sal betaal teen 'n rentekoers van 18% per jaar maandeliks saamgestel. Sien weer, die paaiemente is maandeliks en die rentekoers is ook maandeliks, dit sal altyd ooreenstem. En dan sê hulle die eerste paaiement sal dadelik gemaak word en die laaste paaiement aan die einde van die 5 jaar bereken die maandelikse paaiement.
Okay, so nou die eerste ding wat ons moet weet is die future value wat 'n delgingsfonds is. Ons het reeds daai som totaal, want ons wil nou uitwerk, waarvoor moet ons nou spaar? Ons wil 'n nuwe masjien koop. So hierdie is wat 'n nuwe masjien kos, maar ons kan gelukkig ons ou masjien inruil. So ons hoef daarom nie daai volle bedrag voor te spaar nie. So ons future value van ons delgingsfonds, dit wat ons nou moet spaar, gaan wees daardie bedrag minus dit wat 'n ou masjien werd is, want ons gaan dit kan inruil of verkoop. En dan gaan ons future value bedrag wees 354,532,3315. Goed, nou kan ons delgingsfonds gou gaan teken. Delgingsfonds beteken ons future value. So ons tydlyn begin by 0. Dit is maandelikse paaiemente vir 5 jaar. So ons tydlyn gaan eindig by 60. Okay, maar kom ons kyk waar begin en eindig die paaiemente. Hulle sê die eerste paaiement sal dadelik gemaak word, dis by 0, en die laaste paaiement aan die einde van die 5 jaar. Goed, so ons N in ons formule gaan wees einde van paaiemente, dis 60, minus begin van paaiemente, dis 0, en dan plus ons 1. So die N in die formule gaan wees 61. Goed, nou gaan ons die future value gebruik. Kom ek skryf sy formule weer neer. Goed, ons het klaar die future value. Dit is die 354,532,3315. Ons moet die X bereken. So ons los dit oop. Ons rentekoers is 18% maandeliks saamgestel. Ons N is 61 en ons rente is steeds daai 18 op 12. Goed, nou wil ons die X bereken, so kom ons vat alles na die ander kant om die X alleen te kry. Ons gaan maal met ons rente. En dan gaan ek maar net weer deel met daai hele hakkie. 1 minus 1 plus 61 en dit gaan ons X wees. En as ons dit gaan intik, gaan ons kry 3593,55. Goed, nommer 4, ons volgende voorbeeld, gaan oor 'n uitstaande balans of saldo. En uitstaande balans of saldo gaan ons altyd ons present value formule gebruik, want dit gaan oor 'n lening. Dit gaan oor die balans van die lening. Okay, so kom ons lees. Nel neem 'n lening uit van daai bedrag teen 'n rentekoers van 10% per jaar maandeliks saamgestel en beplan om die lening oor 25 jaar terug te betaal. Die eerste paaiement word 1 maand nadat die lening toegestaan is. Okay, so hier vra hulle bereken die waarde van die maandelikse paaiement as ook die uitstaande balans na die 50ste paaiement. Okay, kom ons teken eers gou hierdie tydlyn. Sy neem 'n lening uit. Ons tydlyn begin by 0. Ons leningbedrag lê ons altyd by 0. Ons kan ons besluit of ons dit bietjie vorentoe wil vat en al wanneer ons dit vorentoe gaan vat is wanneer ons eerste paaiement nie presies 1 gap, 1 maand na ons lening begin nie. So as ons paaiement nie by tyd 1 begin nie, dan gaan ons lening vorentoe moet vat. Okay, die lening is 'n 25 jaar lening, so 25 jaar maandeliks gaan vir ons 'n tydlyn gee van 300, 25 maal 12. Dan sê hulle vir ons dat die eerste paaiement word 1 maand nadat die lening toegestaan is betaal. Okay, dis perfek, ons hoef nie ons lening vorentoe te vat nie, want daar is mooi 1 gap tussen ons lening wat altyd by 0 is en ons eerste paaiement wat nou by 1 is. Okay, en dan neem ons aan dat die paaiement eindig aan die einde van die tydlyn, want hulle sê niks. So ons N is die dag van die laaste paaiement, of die tyd van die laaste paaiement, minus die tyd van die begin paaiement, en dan plus ons 1. So ons N in hierdie formule gaan wees 300. Okay, so ons gaan ons formule gebruik, ons gaan die present value gebruik. Hoekom? Want hulle praat van 'n lening en 'n uitstaande balans, weet ons is ook, is 'n lening.
Goed, kom ons skryf ons formule. En nou gaan vul ons alles in. Ons lening. Ons moet mos nou ons maandelikse paaiement bereken, so ons het dit nie. 10%, ek deel dit sommer klaar met 100, dis maandeliks. Ons het ons N bereken, dit is 300. En ons rente is daai. Goed, nou wil ons die X alleen hê. Ek gaan maal met die rente. En ek gaan deel met daai hele hakkie. En dit gaan vir ons die X alleen gee. So my X, my maandelikse paaiement hierso, gaan wees 13630,5111,8. Ek gaan nog nie afrond nie. OK. Nou wil hulle, dit waarby ons eintlik hier wil uitkom, is die uitstaande balans. Die uitstaande balans of saldo na die 50ste paaiement. So, hulle wil nou weet, hoeveel skuld sy nog op hierdie lening na die 50ste paaiement? Hoeveel skuld sy nog op hierdie lening? So, om dit uit te werk, om die uitstaande balans by tyd 50 uit te werk, gaan ons vat ons gaan uitwerk die lening by tyd 50 indien sy niks afbetaal het nie. Indien niks paaimente betaal is nie. So as sy op tyd 0 daai bedrag skuld, hoeveel sal sy skuld by tyd 50 as sy niks op die lening afbetaal het nie? Dis gaan ons 'n baie groot bedrag dan skuld. Dan gaan ons minus die totale bedrag wat sy al afbetaal het om haar lening minder te maak. En dit gaan vir ons mos die balans gee van die lening van hoeveel sy nog skuld. OK? So hoe gaan ons dit uitwerk? Ons gaan ons lening vat en ons gaan dit laat groei teen ons rentekoers vir 50 tydperke. Asof sy nog niks afbetaal het nie, so hoeveel skuld sy dan? Maar sy het mos al afbetaal. Wat is sy afbetaal? Ons gaan alles wat sy afbetaal het, van 1 af, moet vorentoe vat na 50 toe. So, sy het by 1 iets betaal, sy het by 2 iets betaal, sy het by 3 iets betaal. Ons gaan alles wat sy betaal het, vorentoe moet vat tot by 50. En dit gaan ons vir ons 'n future value formule moet gee. So nou gaan ons die future value uitwerk van 1 tot by 50, net tot by 50 van alles wat sy al betaal het. So my paaiement is 13630,51118 en ek gaan dit nou instel in my future value formule. Selfde rente. Ek gaan 50 daar sit, want dit is hoeveel sy al betaal het. Ekskuus, klein foutjie daar gemaak, dis 'n future value formule, so ek moet die 1 daar sit. En dan op my rente. OK, so die uitstaande balans gaan wees, jy gaan jou lening vorentoe vat, tot by daai plek waar jy die uitstaande balans wil hê, en dan gaan jy 'n future value formule vat, van jou paaimente, tot by daai plek waar jy die uitstaande balans wil hê. Want as jy uitwerk, hoeveel is die totaal wat sy skuld op daai tyd, op daardie lening, en dit gaan wees 2271420,141, en jy minus die future value, met ander woorde, jy het al daai paaimente wat sy tog reeds betaal het op die lening, vorentoe gevat tot by 50, en die totaal van dit bereken, en dis 84118,8,069.
En die verskil tussen daai twee bedrae gaan vir ons die uitstaande balans by tyd 50 gee. En dit is 1430232. 1430232,07. En dit is hoe ons uitstaande balans uitwerk. Goed, nommer 5. Nommer 5 gaan oor die leningstydperk en 'n laaste klein paaiement. So kom ons kyk na hierdie een. Ok, so hulle sê Lila leen daai bedrag en betaal die lening terug deur middel van gelyke maandelikse paaiemente van R8.000 wat 1 maand na die aanvang van die lening begin en die rentekoers is 18% per jaar maandeliks saamgestel. Bereken die leningstydperk en die laaste paaiement. Ok, kom ons kyk. So ons gaan nou hierdie tydlyn teken. Ons tydlyn begin by 0 en ons weet nie wat die leningstydperk is nie. Ons weet nie waar eindig die tydlyn nie. Ons weet nie wat die leningstydperk is nie, want dit is ons N wat ons moet bereken. Al wat ons weet is sy begin wel 1 maand na die aanvang van die lening. Onthou ons lening is altyd by 0. Ok, so dis 'n present value formule, want dit is 'n lening. So kom ek skryf die formule neer. Ok, kom ons vul in. Ons het 'n leningsbedrag wat ons kan invul. En dit word glad nie vorentoe gevat of ietsie, want daar is presies een gap tussen wanneer die lening begin en wanneer ons begin om die lening af te betaal. Ons paaiement is R8.000. Rentekoers is 18%, maandeliks saamgestel. Ons en weet ons nie wat dit is nie, want ons weet nie waar eindig die tydlyn nie, ons weet nie waar is ons laaste paaiement nie. Ons kan wel aanneem dat ons laaste paaiement is daar op die einde van die tydlyn, ons weet nie hoe lank die tydlyn is nie. Ok, nou moet ons die N oplos. So wat ons gaan doen, ons gaan die 500.000 vat, ons gaan dit maal met ons rente en ons gaan dit deel met ons paaiement, die R8.000. Dan gaan ek sommer hierdie 1 ook oorvat en dit word dan 'n minus 1. So dan staan aan hierdie kant minus daai hakkie. Tot die mag minus N. Dan gaan ek nou my linkerkant uitwerk en ek kry dan minus 1/16. En ek gaan sommer daai hakkie ook uitwerk en ek kry 203/200. Ok, dan gaan ek nou al twee antwoorde hierso 'n plus maak. En nou moet ons die N uitwerk, dis 'n eksponent, so ons kan 'n log formule gebruik. So eksponent is gelyk aan log grondtal antwoord. So minus N gaan wees minus 186,2221025. Ok, so wat beteken dit? Dit beteken dat daar gaan 186 paaiemente van R8.000 betaal word, as ook een klein paaiement. En dit wil sê dat daar gaan 187 paaiemente betaal word. So ons N is 187. En dis ons leningstydperk. Maar nou vra hulle, okay, bereken nou daai laaste klein paaiement. Daai laaste paaiement gaan altyd kleiner wees. So om dit te bereken, ek gaan hierdie net so 'n bietjie afskuif. Om die laaste klein paaiement te bereken, gaan ons die volgende moet doen. Ons gaan die uitstaande balans uitwerk by 186. Want die laaste klein paaiement gaan gemaak word by 187. Want ons weet nou, daar gaan 186 paaimente van R8.000 gemaak word, plus nog een kleiner ene hierso by 187.
So kom ons werk net uit wat is die uitstaande balans hier by 186. Nadat ons die 186ste paaiement betaal het, wat skuld ons nog vir die mense? Wat is die uitstaande balans? Want dit gaan dan mos nou wees wat oor is. Dit gaan wees wat die laaste klein paaiement is. En dan gaan ons net daai uitstaande balans hier by 186 net met vorentoe vat vir nog een tydperk, want ons gaan dit eers betaal 1 maand later. Ok, so dis eintlik maar net die uitstaande balans by 186. En dan gaan ons net vir 1 maand verder vat. Ok, so hoe gaan ons die uitstaande balans uitwerk by 186? Ons gaan vat die lening, ek gaan hierdie nou uitweer, ek wil net so lank uitskryf, die lening by tyd 186, asof ek nog niks paaimente betaal het nie, minus die totale bedrag paaimente wat ons al betaal het, so ons future value. So ons gaan presies dieselfde doen as die vorige som. Ons gaan die uitstaande balans uitwerk by 186. Ok, so kom ons doen dit. So ons gaan die uitstaande balans by tyd 186. Ok, so dit gaan wees ons lening wat ons gaan vorentoe vat met ons rente tot by 186. Ons wil kyk, hoeveel skuld ons die mense by 186 as ons niks afbetaal het nie. Maar ons het mos nou 'n klomp paaimente afbetaal, ons het 186 paaimente afbetaal. So hierdie gaan 'n future value wees. Sal 'n rentekoers van 186. So ons totale opgehoopte totale bedrag wat ons alles alreeds betaal het, ons gaan dit aftrek van ons lening. En as ons dit gaan uitwerk, dan is ons uitstaande balans by tyd 186 gaan wees. Ons skuld dan nog, of lila skuld dan nog 1760,7127776. So daar by 186, daar skuld sy nog 1760 op die lening. So dis hoeveel sy nog moet betaal. So dis die uitstaande balans. So wat is haar laaste paaiement? Wel, dit is hierdie bedrag, want dis wat sy nog skuld. Maar sy gaan dit eers betaal 1 maand later. Sy gaan dit eers daar betaal by 187. So al wat ons nou gaan doen, ons gaan die bedrag wat sy nog moet betaal op die lening, wat eintlik maar die laaste klein paaiement is, maar ons moet dit net vorentoe vat met ons rente vir nog 1 maand, want sy gaan dit eers oor 'n maand betaal. So in daai maand verdien dit net nog so klein bietjie rente wat sy ook gaan moet betaal. En dit gee dan vir ons 'n finale klein paaiement van hierdie bedrag. Ok, en dan die laaste vraagie. Bereken die totale bedrag rente wat sy op die lening sal betaal. So die totale bedrag rente wat sy sal betaal is dan die volgende. Dit gaan wees, hoeveel het sy op die lening afbetaal? Sy het 186 paaimente betaal van R8.000 plus daai laaste ou klein enetjie van 1787,12. Dis wat sy totaal betaal het op die lening. Hoeveel het sy geleen? 500.000. So as ons daardie bymekaar tel en dit aftrek van wat sy geleen het, dan gaan ons kry 'n bedrag wat haar rente gaan gee. 989,787,12 baie rente. Goed, dan ons voorbeeld 6 gaan oor gemiste paaimente. Ok, kom ons lees hierso. Lumay neem 'n lening uit van daai bedrag teen 'n rentekoers van 8.5% per jaar maandeliks saamgestel. Indien sy die lening oor 20 jaar terugbetaal, is haar maandelikse paaiement daai bedrag. Ok.
Nommer A, indien sy die 180ste, 181ste, 182ste en 183ste betalings mis, wat sal die bedrag wees wat sy die bank skuld aan die einde van die 180ste maand? Ok, kom ons teken gou dit. So sy het 'n lening, haar tydlyn begin by 0 en dis maandeliks en is 20 jaar, so dit eindig by 240. Ons weet wat die lening is. Die lening is nou daar in die begin, 2125000 en ons weet ook wat die paaiement is. Ok, omdat hulle niks sê van waar sy begin en waar sy eindig nie, kan ons altyd aanneem dat sy het begin hierso by 1, met ander woorde 1 maand na die aanvang van die lening, so daar is een gap tussen die lening en die eerste paaiement. Maar nou sê hulle dat sy het nou die volgende paaimente geskiep. Sy het by 180, 181, 182 en 183. Daai paaimente het sy geskiep. En hulle wil nou weet, wat is die bedrag hier, aan die einde van die 183ste paaiement? So wat ons kan doen om dit uit te werk, is ons gaan die uitstaande balans uitwerk op die dag waar voor sy die paaimente geskiep het. So ons gaan die uitstaande balans uitwerk. Ons gaan uitwerk maar hoeveel skuld sy op die lening by tyd 179. En dan as ons daai antwoord gaan kry, dan gaan ons net daai bedrag vorentoe vat tot daar. Net met 'n graad L formule, dit gaan net rente trek, dit gaan net groei, want daar's niks paaimente nie. En dan gaan ons weet, maar hoeveel skuld sy nou op die lening by daai dag. Ok, so weer eens, hoe om 'n uitstaande balans te doen, is die volgende. Ons gaan die lening vat, ons gaan die lening laat groei met ons rente, wat 8,5% is, 0,085, as ek dit deel deur 100, vir hoe lang? Tot by 179. Minus my future value van daai paaimente tot en met 179, so my totaal wat ek actually al afbetaal het op daai lening. My paaiement was 18441,24, so hierdie is nou 'n klein future value weer. Tot by 179. Alles op my rentekoers. Goed, en as ek dit nou gaan uitwerk, dan gaan ek 'n uitstaande balans kry van 910,838,8339. So dit is dan wat sy skuld, dit is die bedrag wat sy daar skuld, op die dag voor sy die eerste paaiement gemis het. En nou gaan ons daai bedrag vat, en ons gaan dit net laat vorentoe groei, vir die tyd wat sy niks paaimente betaal het nie. So daai bedrag gaan net groei. So dit gaan groei met ons rente, vir hoe lank? Kom ons kyk, 1, 2, 3, 4, vir 4 tydperke. En dan gaan ons 'n bedrag kry, 93692,4318. So dit is dan wat sy skuld aan die einde van die 183ste paaiement. Dis hoeveel sy daar skuld. Ok, nommer B sê hulle na haar 183ste paaiement verander sy haar maandelikse paaiement na 20.000 wat sy weer begin betaal op die 184ste paaiement. Ok, so dit beteken ons het ons tydlyn nou hier. Ons is nou hierso by die 183ste paaiement. Ons weet sy skuld nou, met ander woorde haar lening op die oomblik is 93691,4318. Dit is op die oomblik haar lening by die 183ste paaiement. Nou sê hulle sy begin weer betaal
daarso op die 184ste paaiement. En dan gaan sy nou weer aan en dan betaal sy en hulle wil weet hoe lank gaan dit dan nou neem om die lening af te betaal. Okay, so ons weet nie wat ons N is nie. So dis 'n lening. Ons gaan ons leningformule gebruik. So ons gaan ons P-formule gebruik. So P is X, ons N en ons I. Okay, so ons lening is nou op die oomblik 936921. So wanneer ons paaiemente mis, dan moet ons die uitstaande balans uitwerk net voordat ons gemis het. Ons moet dan daar bedrag net laat rente trek tot op die dag, die laaste dag wat ons gemis het, en dan begin ons eintlik van vooraf. So ons begin eintlik van vooraf nou. Hierdie is nou ons nuwe lening, ons kan nie weer terugkyk nie, want alles het nou verander, so nou is dit ons lening. Ons het 'n nuwe paaiement, 20.000. Al wat dieselfde gaan bly is seker maar ons rente, en dit is die 8.5% op 12. Die leningstydperk is dit wat ons wil uitwerk, en ons gaan dit deel op ons rente. Okay, so nou wil ons weer daai N uitwerk. So, ons gaan nou sê, daai 936921,4318 gaan ons maal met ons rente. En ek gaan dit deel met my paaiement. Ek gaan 1 aftrek, en dan gaan ek aan hierdie kant daai hakie kry, tot die mag minus N. En my hakie, as ek dit gaan uitwerk, 2417 op 2400. Okay, so dan gaan ons sê, ek wil daai N uitwerk, so ek gaan sê eksponent is gelyk aan log. My grondtal gaan wees die 2417 op 2400. En my antwoord gaan wees dit wat in hierdie deel sal staan, wat ek nie nou plek het om uit te werk nie. So dis daai oranje gedeelte. En daai antwoord sal ook 'n minus wees, net soos hierdie hakie 'n minus is, maar dan sal die minusse uitkanselleer. So daai antwoord is 0,6681 736 596. En dit gaan dan vir ons leningstydperk gee van 57,124 73156. Okay, so daai is die antwoord van die groen wat ek net nie weer uitgewerk het nie, en al twee antwoorde sal negatief wees, en dan kanselleer die negatiewe tekens net uit. En dis ons leningstydperk. En hang af wat hulle hier vir jou wil vra, dit beteken natuurlik weer eens, dat daar is 57 paaimente van 20.000 en een kleiner paaiement. As hulle dit in jare dalk wil hê, dan gaan ons daai antwoord van ons en deel met 12. Goed, en dan net die laaste dingetjie is net weer 'n graad 11 omskakeling van rentekoerse. So ons het dit in graad 11 gedoen, maar ek wil dit tog net weer in hierdie video gesit het, want dis iets wat hulle nogal baie vra. Okay, so ons gaan net twee somme doen. Skakel 'n nominale rentekoers van 18% per jaar maandeliks saamgestel om na 'n jaarlikse effektiewe rentekoers. Okay, so wat ook al hulle daar vra, ons gaan heeltyd dieselfde formule gebruik. So ons gaan sê, ons formule is 1 plus I effektief. Niks kom daar bo by die hakie nie. Dit gaan gelyk wees aan ons nominale rentekoers, wat saamgestel is, in hierdie geval is dit maandeliks, so daar kom 'n 12, en dan gaan nie net 'n 12 kom. Maak nie saak of hulle hier vir jou sê, hoeveel jare dit is nie, ons het nie nodig om te weet hoe lank dit is nie. So as hulle byvoorbeeld sê, dit is vir 5 jaar, jy gaan nie hier 'n 5 sit nie, en jy gaan ook nie daai met 5 maal nie, dit is onnodig, het niks met die jare te doen nie. Okay, nou gaan ons maar net invul, wat gee hulle nou en wat wil hulle hê ons moet uitwerk? Hulle wil hê ons moet die effektiewe rentekoers uitwerk, so ons kan nie daar iets invul nie, maar hulle gee die nominale rentekoers. Onthou, nominaal is enigiets wat wel gedeel word deur iets. So dis die ene, want hy's maandeliks saamgestel.
Dan gaan ons daai uitwerk, so ons I effektief gaan daai hele hakie wees, wat ons net in ons sakrekenaar kan intik, en dan minus 1. En dan gaan ons antwoord net met 100 maal. So ons antwoord hier gaan wees 19,56% per jaar. Ok, volgende voorbeeld. Skakel 'n jaarlikse effektiewe rentekoers van 13% per jaar om na 'n nominale rentekoers halfjaarliks saamgestel. Ons gaan dieselfde formule gebruik. 1 plus I effektief is gelyk aan 1 plus I nominaal. Nominaal is altyd die ding wat gedeel word deur iets. En hierso het ons halfjaarliks. So nou kry ons formule net 'n 2 hierdie keer en nie 'n 12 nie. Ok, hierdie keer het ons die effektiewe rentekoers, 13%, en ons moet die nominale rentekoers bereken. Met ander woorde die rentekoers wat gedeel gaan word met 2. Ok, so om dit te doen, gaan ons daai 2 oorvat, so ons gaan die vierkantswortel, en ek sit dan sprisse 2 dae, want as hierdie rentekoers dalk 12 was, moes ek 'n 12 dae gesit het, as dit 'n maandelikse een was. Ok, van 1 plus 0,135, so ons wil daai hakie los hê, so ons sit 'n wortel om, dan minus ons 'n 1, en dan bly ons dan net oor met hierdie, so dan maal ons daai antwoord met 'n 2, en dit gaan vir ons die nominale rentekoers alleen gee. En dan moet ons net ons antwoord weer maal met 100, om die persentasie te kry. En dit gaan vir ons gee 13,07% per jaar, en ons skryf half jaarliks saamgestel.